Simon Sinek verwys in een van sy potgooie na die term wabi-sabi. Ken jy die Japanese konsep wabi-sabi? Dis die idee dat daar skoonheid is in dit wat tydelik en onvolmaak is. En dan verwys hy na Japanese keramiek wat nie altyd reguit is nie, wat baie keer krom en nie altyd presies simmetries is nie. Die glans is nie altyd eweredig nie, die rand is nie altyd perfek rond nie. En tog is dit mooi. Hoekom? Want dit is met die hand gemaak. Nie deur 'n masjien wat alles identies druk nie, maar deur 'n mens. En dan sê hy iets wat baie diep raak. Wat mense mooi maak is nie dat ons altyd alles reg doen nie. Dis juis dat ons baie dinge verkeerd doen. Hoekom is ek en jy lief vir iemand? Nie omdat daardie persoon perfek is nie, glad nie, maar omdat hulle my onvolmaaktheid aanvaar, en dan word ek en jy mos bereid om hulle foute, hulle tekortkominge ook te wil aanvaar. God werk nie met masjiene nie, maar hy werk met mense. Ons leef in 'n wêreld van filters en prestasies en perfekte sogenaamde feeds. Ons meet onsself aan ander se hoogtepunte, aan hulle suksesse. Ek en jy probeer rond wees, glad wees, perfek wees. Maar God ken ons ten volle. Hy werk juis met gebroke mense. In 2 Korintiërs 12 vers 9 staan daar: My genade is vir jou genoeg. My krag kom juis tot volle werking wanneer jy swak is. Dis amper wabi-sabi in Bybelse taal. God se krag wys juis in ons krake, in ons gebrokenheid, in ons menswees. Dink 'n keer aan 'n houtbak. Die grein loop baie keer skeef, daar's partykeer 'n kwas in die middel van die bak. Daar's 'n klein krakie hier en daar, maar is presies wat daardie bak mooi maak. As alles perfek en glad was, sou dit karakter verloor het. Sou dit generies gewees het. En dis hoekom die kruis ons ook raak. Die kruis is nie blink en simmetries nie, dis rou, onregverdig, gebreek. En tog, dis daar waar liefde sigbaar word. Ons dink soms ons moet eers beter word voordat ons waardig is vir liefde. Maar liefde begin nie by perfeksie nie, dit begin by aanvaarding. Wanneer iemand jou foute ken en nog steeds by jou bly. Wanneer God jou verlede ken en nog steeds aanhou roep na jou. Dit is wabi-sabi genade. Kom ons bid saam. Ons dierbare God, Hemelse Vader, Heer, dankie dat ons mag weet dat U ons aanvaar soos ons is, met ons tekortkominge, met ons gebreke. Heer, dankie dat ons in U oë spesiaal is, soveel so dat U bereid was om U seun mens te laat word en van ons aan 'n kruishout te sterf. Dat ons mag weet dat ons vir U aanvaarbaar is. Maar Here, wil ook gee dat ons so met ander mense sal werk, dat ons genade sal bewys teenoor hulle. Want ons besef nie een van ons is perfek nie. Almal maak foute, almal het foute. Maar gee dat ons deur die lens van U liefde en genade na ander sal kyk en hulle ook sal aanvaar. Dankie Here vir U genade. In Jesus se naam bid ons dit. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, jy weet al, deel hierdie evangelie met ander. Dalk het iemand net nodig om iets van hierdie wabi-sabi genade te ontdek. Tot 'n volgende keer.